Hoop jy het 'n baie mooi dag en dit lyk baie mooi daar. Dankie Bernie. Hoop jy het ook 'n heerlike dag vandag. Maar daar is in die draai is die sandbank besig om te vorm, soos julle kan sien daar. En dis nog nie laagwater nie en dit lyk al klaar sleg. Maar ja, as hy toemaak, kan ons die bestuurspan forceer om die Verluisie rivier te gaan oopmaak daar nader na Mapella toe waar hy moet wees. Dan kan ons weer die twee mondings gesplit kry. Pieter, goeiemôre. James, môre. Live vandag gaan net so 1/2 uur wees. Ek het verslaap. En ek het Pardette toe by die huis gelos want ek moes die lift vang saam met die trekkers. Daar is vir die Spirit 2 het ge-arrive. Ek gaan julle so 'n bietjie links vat. Ek gaan 'n bietjie meer noord wys dat julle kan sien hoe die sandbank loop. Kyk wat hulle besluit waar die bote gaan launch. Dan moet ek nog 'n plan maak om by die launch pad uit te kom. In hierdie kanaal loop al die pad noord verby Engwe en die hoofswems tot daar by die hoofswemstrand. So hengelstrande gaan noord wees. Omdat, soos julle kan sien, is daar baie wit water tussen die strand en die blou, so dit is baie vlak daar. Julle gaan nie lekker kan gooi, kan kaas nie. So die noordelike strande sal julle hopelik 'n gully kry wat julle op kan hengel. Daar is niemand wat sy dengel op hierdie stadium nie. En ek kan nie so ver noord sien. Dit lyk my daar is een ou by Jabula wat staan en lepel gooi, maar dis ver. Ek kan nie so ver sien nie. Mense, as julle wil help met die lives, ek sal dit waardeer. Telkom Mobile Airtime, nie data nie, na die 081 nommer toe. Sorry dat ek vra, maar die lives is 'n duur storie. Kan julle net R50 gee? Ek sit alles by mekaar en dan koop ek 'n uncapped Telkom Mobile LTE bundle. En die wat advertensiespasie wil hê, ek kan julle met 'n teks inbring. Julle sê julle is die sponsor van die video vir die dag of die week afhangende van hoeveel julle sponsor. En dan het ons vir die St Lucia Beachwalk video's het ons 'n sponsor nodig. Sal dit vir julle doen hierdie maand. Die res van die maand en volgende maand vir R3,500. So, ons gaan noord launch. Ok, dan moet ek begin noord beweeg. Yep. Ok, mense, ek gaan julle saamvat. As julle wil bly, is julle welkom. As julle wil gly, is dit ook goed so. Maar nou moet ek by Ingwe uitkom en ek staan hier by die mond.